In 'n gesprek saam met ouers. Die ouers sê Boeta moet gaan studeer. Ek sê, wat wil hy gaan studeer? Nee, iets in ingenieurswese. Ek sê, nou wat se iets in ingenieurswese wil hy wees? Nee, iets met elektronika of iets van daardie aard. Ek sê, het julle geld om te gaan studeer? Nee, wel, hulle gaan lenings kry. Is daar 'n plek waar hy sy prakties kan gaan doen? Nee, hulle weet nie, hulle ken nie regtig mense. Dis moeilikheid soek. As jou kind die vermoë het om iets prakties te doen, is dit die trend vandag in die wêreld. Kry 'n praktiese vakmanskap of iets van die aard, of 'n werk waar jy, of 'n kwalifikasie waar jy 'n spesifieke diens kan lewer wat mense nodig, en dan gaan jy en jy doen dit baie goed en jy maak seker jy kry jou kwalifikasie agter rug. Deel van jou kwalifikasie, maak jy seker dat jy netwerk. Maak seker dat jy deelneem aan sport, by klubs aansluit en alles wat daarmee saamgaan. Hoekom? Sodat wanneer jy jou kwalifikasie klaar het, jy 'n netwerk het van mense saam met wie jy kan begin om die lewe aan te pak. Want die netwerk wat jy het, is wat jou gaan deurtrek wanneer dinge moeilik gaan. Dink mooi. Vir vandag is die grootste behoefte aan praktiese mense wat dinge met hulle hande kan doen.